Hallo broeders en sussie, wees gegroet in die naam van Jesus Christus, ons Redder en ons Here. Ons is op dag 19, kom ons gaan lees sommer net saam en dan gaan ons bid. Ons lees saam Matteus 7 vanaf vers 7. Daar staan die volgende: Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Wat er mens onder julle, sal vir julle seun 'n klip gee as hy brood vra, of 'n slang as hy vis vra. As julle wat sleg is dan weet, om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Alles wat julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dis toch waarop dit neerkom in die wet en die profete. Nou, in hierdie gedeelte kom sê die Here net vra, soek, klop. Vra, soek, klop. En dan ons moet aanhou om dit te doen. En dan die beeld wat hy gebruik hier van een pa sal altyd vir sy kind iets goeds gee as hulle iets goeds vra. En daarom sê die Here ook, maar hy sal vir ons goed gee as ons goed vra. Maar baie keer is ons gebede maar selfsugtig, het draai rondom ons, te draai rondom ons verstaan daarvan. Daarom die toevoeging van hierdie laaste gedeelte wat sê, alles wat julle wil hê dat mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dit is toch waarop het neerkom in die wet en die profete. Hoekom word daai gedeelte bygevoeg? Want die Here weet dat ons gebede rondom wat ons vra gaan baie keer oor onsself. En dan, as ons nog tyd oor het en ons het nog bietjie asem oor, dan sal ons bid vir iemand anderste. Maar dit wil lyk asof hierdie gedeelte sê, die vra, die klop en die soek moet ook meer gaan teenoor ander mense as teenoor jouself. Want op die ouend van die dag leef ons die groot gebod uit die gebod van liefde tot God en tot ons naaste. En daarom hierdie gedeelte, die wet en die profete kom daarop neer om vir ander lief te wees soos wat jy vir jouself lief is. So kom ons spandeer 'n bietjie tyd vandag om te vra, te klop, te soek, nie vir onsself nie, maar dalk vir iemand anderste. Dink gou aan 'n paar name, ek vra vir jou, maak 'n lysie van so 5 name en gaan dink, wat kan ek bid en vra en soek vir daai mense en wat dink ek het hulle dalk nodig by die Here op die stadium? Kom ons gee geleentheid dat ons bid vir mekaar in plaas daarvan net vir ons eie situasie. Here, kom bid en kom draai elkeen op, Here, wat ook die video kyk en elkeen wat in die situasie is, Here, ek kom bid en erken ook, ek bid baie keer selfsugtig en daarom kom vra ek, Here, kom op my hart, U weet die name op my hart, U weet vir wie ek intree nou. En Here, ek kom bid en vra, Here, dat die persone vir U sal vind. Here, dat hulle sal aanhou soek. Maar Here, dat U soms sal klop aan hulle hart. En in die tyd dat U vir hulle sal nader trek aan U. En vir hulle sal wys wie U seun Jesus Christus is. Here, ek kom bid en vra vir mense wat in die situasie swaar kry. Ek bid en vra, help ons om te sien dat ons vir ander moet omgee. En meer moet gee as wat ons wil ontvang. Ons kom bid en vra, Here, dat dit sal gaan oor U en U liefde ook tot die mense en nie net selfsugtige verhouding tussen ons en U nie, maar tot die mense rondom ons. Ons bid en vra dat ons meer sal lief wees vir die rondom ons. In Jesus naam bid ons dit alleen. Amen.